Hoeveel mense het jy hier in wat vir jou werk? Jo, ons het op die oomblik is ons 15 mense wat hierso werk. Dis nou ons kombuismense, ons housekeepers en dan my twee manne wat op die maintenance en die gras en al daai goeders doen, en Louis en Roman wat in die kantoor uithelp en so, en Bopello in die bar. Maar almal val maar by alles in. Ons is maar almal jack of all trades. As daar 'n drain gepomp moet word, dan pomp jy 'n drain. As daar 'n bed moet opgemaak word, maak jy 'n bed op. Baie van ons, die ouens vir die kunsmis ouens en die gifreps en so, kom doen baie van hulle vergaderings en bekendstellings en goeders hierso. Dan maak ons die saal vir hulle oop, dan sit soos 'n konferensiesentrum. Nou, en die ouens kan lekker hierso bly en is sentraal vir al die boere. Ons het roeibote, ons doen rafting trips hierso vir die mense. Nie jou wille breek arms en val uit en sulke goeders nie. Kalm, lekker kalm, familietrips. Ja, ons kan klein kindertjies ook saamvat op die water. Ons het die life jackets en alles. Al die gidse en almal is gekwalifiseer daarvoor. Ons het 'n baie mooi mountain bike trek hier, so 'n single track en 'n hiking trail. Dan het ons die Wildsplaas agter ons, is so 8000 hektaar. Ons het 'n game viewer, ons vat die mense daar op bietjie wild kyk en net die mooi van die duine. Ons noem dit nie 'n game drive nie, ons noem dit 'n nature experience. Om op daai duin rond te loop en die klein goedjies op daai duin te sien. Dis baie spesiaal. En al die verskillende plante en so. Fly fishing hierso, dit is, Oranje is maar die mekka vir fly fishing hierso.